3-2 in action. Wat vandag moet ons gaan ons bietjie praat oor hefbome. Hefbome kry ons oral in die lewe, want dit is waar meganiese krag gebruik word om energie oor te dra. Maar wat ons nou doen, meganiese krag word op vaste stowwe toegepas. Nou as ons kyk na hefbome, kom ons kyk net gou vinnig na hierdie paar tekentjies wat baie belangrik is. Daarso is 'n S. Dit is vir 'n draaipunt of 'n spulpunt. 1 2 3 spulpunt. 1 2 3 spulpunt. Okay, die volgende ene is 'n las. 1 2 3 las. Nou die las beteken die vrag wat jy opsit of wat jy moet skuif. As ek byvoorbeeld hierso 'n groot klip het. Hier loop die aarde nou. Nou wil ek hierdie klip skuif. Maar as ek 'n klein klipie daar insit en ek vat 'n stok en ek gebruik daai lang stok of 'n paal en ek druk hom ons nou af so. Dan is daai ding die las. En daar is die spulpunt. Sien julle dit? So met enige hefboom is daai drie goed by mekaar. Daai ene noem ons die mag. 1 2 3 mag. Wat is hierdie wat? Spulpunt. Las mag. Okay, elke hefboom het dit. Maar nou kry ons verskillende tipes hefbome. En ek wil nou hê jy moet hierdie goeters, jy moet hierdie hefbome kan doen aan die einde van hierdie les. As ons nou klaar is, binne die volgende 10 minute moet jy die drie tipes hefbome ken. Wys gou vir my met jou hand, hoeveel tipes hefbome is daar? Wie sê 1, 4, 3? 3 hefbome. Right. Die name, half jou hand, die name van die hefboomklasse is baie maklik. Kyk hierso. Klas 1, klas 2 en klas 3. Is julle slim? Julle seker na skool Berkeley. Right, klas 1, klas 2, klas 3. En elke hefboom word verdeel in daai spesifieke klas. Nou kyk nou gou hierso. Voordat ons daar gaan. Sê gou vinnig vir jou maatjie. Wat is die hoeveel hefboomklasse is daar en wat is hulle naam? Doen. Okay. Luister. Okay. Okay, jy moet saam gaan, maar jy gaan nie daai tafel die hele tyd rondskuif nie. Jy moet gelyk klap, dat jy kan antwoord. Want onthou, jy moet jouself nou kry, dat jy daai goeders kan sê. Want jy sê dit, ek sê dit, jy sê dit en jou maat sê dit. So jy hoor dit 3 keer. Die 3 klasse. Hoeveel klasse, Henrique, hoeveel klasse het bome is daar? 3 klasse. En wat is hulle name, ja? Dit is, ek sê om die eerste woord, meneer, ek weet nie hoe uit te spreek nie, maar is mag. Wat is die klasse se name? Klas 1, klas 2, klas 3, geef hulle 10 vingers. Mooi. Klas 1, klas 2, klas 3. Dit is die drie types klasse hefbome wat daar is. Maar nou begin ons. Klas 1 hefboom is die maklikste van almal. Dis die hefboom wat almal van weet. As jy nou hier afgaan hier na die parkie toe, hier verby die kerk, is almal se parkie. En daar is 'n Afrikaans is 'n wipplank. 'n Wipplank. Wat is 'n wipplank nou weer in Engels? Steek op neer. Steek op jou hand, jy skree nie uit nie. Wat ek hoor? 'n Seesaw. Wipplank. 2 P's. Wipplank.
As jy 'n voorbeeld soek van 'n klas 1 hefboom, onthou wipplank. Moenie jouself ophou met allerlei ander voorbeelde nie. Hierdie is 'n lekker go-to voorbeeld vir 'n klas 1 hefboom. Nou kyk hierso wat maak van hom 'n klas 1 hefboom. Die spulpunt of die draaipunt is tussen die las en die mag. Sien julle, daar is die las. Daar is die mag. Daar is die spulpunt of die draaipunt. So daai ene is tussen die twee. 'N ander voorbeeld, ek gaan nou hierso skryf. Wit plank. Maar 'n ander voorbeeld is ook as jy byvoorbeeld 'n versblik wil oopmaak. Mens maak nie 'n versblik met 'n skroewedraaier oop nie, hoor. Jy gebruik 'n skroewedraaier om skroewe in of uit te draai. Maar 'n verfblik wat jy wil oopmaak, moet jy 'n platterige eisterkie kry wat jy ook by die hardewarewinkel koop. Nie 'n paar se skroewedraaier van nie. En nou vat jy daai skroewedraaier, hier loop jy, as jy nou mooi na die deksel kyk, as ek hom nou so sou deursit. Hier loop die blik so en daar loop die deksel nou. Dan daai ding moet daar ingedruk word. En dan trek jy hom ons nou in daai rigting. So daar sy spulpunt. Daar is die mag en die deksel is dan die las. Las spulpunt daar. So kan jy sien hoe kan jy dit self uitwerk. Wat is 'n klas 1, klas 2 of klas 3? So as die spulpunt tussen die twee is, is dit 'n klas 1 hefboom. Verduidelik gou vinnig vir jou maatjie, wat is 'n klas 1 hefboom? Doen. Kom jy met mekaar verduidelik, nie vir my kyk nie. Luister. Okay. Moet jy dit reg sê. As jy dit reg sê, dan gaan jy dit reg kan skryf wanneer 'n toets, wanneer jy 'n toets moet skryf daaroor, maar jy gaan nie net vir die toets leer nie. Jy leer om dit in die lewe toe te pas. So dink aan die prentjie. Dis 'n grafiese voorstelling van hoe klas 1 lyk. So dink aan die prentjie, dan kan jy maklik sê wat daar gaan. Kom ek help jou weer met die woorde. Klas 1 hefboom is waar die steunpunt tussen die las en die mag is. Hoor jy my woorde? Steunpunt is tussen die las en die mag. Verduidelik gou vinnig vir jou maatjie. Wat is 'n klas 1 hefboom? Nee man. Doen. Luister. Luister. Kom jy met by wees, jy kan nie nou dagdroom vir jou girlfriend kyk. Is jy reg daar so, is jy? Mooi. Sê gou vanaand vir my. Wat is 'n klas 1 hefboom? Dit is as jy aan steunpunt in die middel is van die mag en die las. Ja, tussen dit. Ek weet jy nou gesê in die middel. Tussen die las en die mag, want hy kan, daai is in die middel, maar hy kan daar ook wees of hy kan daar, hy's nie meer in die middel nie. So hy moet net tussen daai twee wees. En dit maak dan van hom klas 1 hefboom. Kyk nou die volgende. Klas 2 hefboom. Kyk nou net die uitvee. 'N Klas 2 hefboom lyk so. Hier jy weer daai ding? Wat is daai? Mag. Hier is die steunpunt nou daar en die las is hier. Kan julle hier sien? Kyk gou. Die las is tussen die steunpunt en die mag. Jy het nodig om daai ding so te sien om hom reg die definisie van hom reg te sê. Die las is tussen die steunpunt en die mag. Dit gee vir jou klas 2. En 'n goeie voorbeeld hiervan is 'n kruiwa.
met 'n u en 'n e, nie 'n ei nie, nie 'n krywaar nie. 'N krywaar is ietsie wat jy by ander gekry het. Dit kom van die Afrikaanse woord van kruie, jy dra hom. Krywaar. Daar hou jy hom vas met jou hand. Daar soos die grond of whatever jy binne in die krywaar het. En hierdie is die wiel. Hy draai op hom, nou tel jy hom op en dan loop jy nou met hom so. Krywaar. Sê gou vir jou maat, wat is die definisie van 'n klas 2 hefboom? Doen. Luister. Wie dink sy maatjie kan die regte definisie nou sê? Steek op jou hand, ek gaan jou. Wie dink sy maatjie kan dit doen? Kyunai, wie is jou maat wat dit raak wat ek hoor? Wat se klas moet ek doen? Klas 2 en oom. En klas 2 het oom is wanneer jou mag, is wanneer jou mag tussen jou mag en jou help of vind 'n vriend. Wat is die finale antwoord? Ek dink dit is om dit 'n moeilike woord te sal jy baie moet sê. Steenpunt en die maag. Die las is tussen die steenpunt en die maag. Okay, half jou hand. Die las is tussen die steenpunt en die maag. Daai is dit, jy moet daai woorde kan sê. Steenpunt, maag, las. Jy kan nie oor hefbome praat as jy nie weet, as jy nie daai goedes kan sê nie. Steenpunt, las, maag. Wat is daai? Las, steenpunt, maag. Daar is dit. Okay. Dit is klas 1, klas 2 hefbome. 'N Voorbeeld daarvan is 'n krywaar. Kyk na die volgende. Nou moet jy 'n bietjie begin mooi dink. Klas 3 hefbome. Steenpunt is hierso. Maar nou is die mag hierso en die las is daar. Die mag is tussen die steenpunt en die las. Ek gaan nou vir jou 'n voorbeeld gee. Kyk net hier. Sien jy die verskil? Dis die 3 verskillende maniere wat hy kan wees. Jy kry nie 'n klas 4 hefboom nie. Nou kyk nou gou hierso. 'N Voorbeeld hiervan is 'n visstok. Hier hou jy die visstok vas. Jy druk hom as jy teen jou pens vas. En dan druk hou jy die visstok daar met jou hand vas en daar hang die vis mos daar voor. Vang jy die vis met hom hy is daar voor in die ding. En daar is 'n goeie voorbeeld visstok van 'n klas 3 hefboom. Verduidelik vir jou maatjie, wat is 'n klas 3 hefboom? Doen. Mooi, jy het nog wat gehad. Sê, klas 3 hefboom se definisie sonder om te hum en te ha. Steek op jou hand, laat ek kan kyk wie weet nie. Het ek gehoor? Ja? Okay, so meneer, hierso is jou steenpunt en dan hierso is waar jy jou krag gebruik so is jou maag en dan jou laaste is jou las. Okay, maar ek soek 'n korter een. Ek soek ietsie met woorde van tussen en daai. So daai is tussen daai en daai. Ja.
Okay, so die mag is tussen die steenpunt en die las. Halleluja. Geef haar 3 klappe. Mooi. Die mag is tussen die steenpunt en die las. Jy moet sorg dat jy daai ken. Maak het vir jou maklik. Hierdie ken jy. Jy ken die 3 klasse. Klas 1, klas 2, klas 3. Dis klaar 3 punte in jou sakkie. Dan moet jy net weet, 'n wit plank is 'n klas 1, 'n kruiwa is 'n klas 2 en 'n visstok is 'n klas 3. Dis mos easy. En as jy dit weet, dan kan jy hierdie ding mos gaan teken van daai ding af. Easy. 9 punte in jou sakkie. As jy netjies werk 10 uit 10. Ons gaan vir 10 uit 10, ons gaan nie vir 9 uit 10 nie. 10 uit 10. En dan het jy daai. Meneer, jy kan nou maar stop. As ek nou hierdie klasse moet in Ja, ek gaan nou vir jou die tipe, volgende tipe is braai gereedskap wys. En jy moet nou besluit watter klas hefboom dit is. OK. Hey man. Neem my nie gister vat nie, dis 'n braai tang hierdie. Hier kom jy nou en jy vat hier die tang so en dan knip jy die vleis en draai hom nou om. Steek op jou hand as jy weet watter klas hefboom die is. Jy moet nie geluide maak as jy hand opsteek nie. Hou op jou hand, die ouens wat nie hulle hande op en jy kyk nou hierso. Gaan en dan besluit jy, waar kom wat? Waar is die draaipunt? Waar sit die mens sy hand? Dis mos die mag. Waar is die vleis? Dis mos die las. En dan as jy dit, as jy daai goedjies hier ingeteken en dan kyk jy waar pas hy nou. En sien jy, okay, pas by daai een. Maar ek weet nog nie geantwoord nie. Laat ek oor loem my. Klas 3? Klas 3 sê jy? Jy sê dis 'n klas 3? Wie sê dis 'n klas 3? Steek op jou hand dat ek net tel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16 ouens sê dis 'n klas 3. Iemand anders wat 'n ander antwoord wil waag? Ja? Ek gaan sê dis 'n klas 2. Jy sê dis 'n klas 2. Wie sê nog? Nee, jy kan nou jou kans kry. Wie sê nog is 'n klas 2? 1, 2, 3. So jy is 3 wat sê dis 'n klas 2. Wie sê dis 'n klas 1? Iemand het nou geskree, hy is 'n klas 1. Onthou dit gaan nie oor raai nie. Dis reg of verkeerd. So jy's 0. Iemand het nou nie geraai nie. Wat gaan nie aan? Hy het nie sy hand op gesit nie. Kyk hierso. Daai ding moet mos die draaipunt wees. Hierso sit jy jou hand. En hierso sit jy mos die vleis. So watter een van daai gaan hy nou wees? Klas 3. Klas 3. Kan jy hulle sien? OK. Mooi, laat julle dit verstaan het. Nou kom ons by die volgende ene. Die volgende braai gereedskap. Maar laat ek hom so maak, dan weet jy. Daar mag daar vleis daar. Jy kom nou met die volgende ene. En daai goed loop ons nou so en dan loop hy hier so en dan daar's ons twee van hulle so en dan loop daai ding so. En dan so ding daar. Daar sit die reetjies en dan daar binne-in is 'n lekker stukkie steak en 'n stukkie wors en alles. Of jy braai. OK, of jy braai broodjies of so. Watter klas hefboom is hierdie? Sit nou jou blokkies en jou kruisies en jou pyltjies en whatever. Sit jy nou eers op die ding. Is al net 1, 2, 3, 4, 5, OK, daar kom jy hande nou op. Laat ek gehoor, wat sê jy? Die klok lui nou so, ons moet klaar maak. Klas 2. Klas 2. So hierso is waar jy mos jou hand sit. Dis die mag. Hier is jou las wat jou vleis is. En hy draai mos nou daar. So,
Daar waar die las tussen die mag en die draaipunt is, is ons nou daar. So dis 'n klas 2. En hierdie is 'n klas 3. Kyk hierdie ene nou. Wat is dit? Oh. Hier, hy loop ons nie so nie. Wat is dit? Wat is dit? Wat is dit? Okay, kijk hier in. Wat is klas hefboom is hierdie? 1, 2, 3, klas 1! Halleluja! Hier sit jou hand, so dis jou mag, daar is jou draaipunt, en hier sit jy die vleis in, en dis jou las. Klas 1, klas 2, klas 3, braai gereedskap. Dankie meneer. Braai!